Dis bitterkoud vanoggend hier in die Swartland. Vandaar hierdie veelsydige wolserp. Nie net is dit beskerming teen die kou nie, maar dit maak ook 'n cool fashion statement. Jy weet? Die idee is om iets oud op 'n nuwe manier te gebruik. Kyk hoe karskoet. Hoe is ek laat? Jy het nog steeds bezig met nog 'n vloggery. Nee, eintlik nie. Waarover vlog jy anyway? Fashion tips, lifestyle, kos, sport. Nee, reken jy is 'n expert in alle gebiede. Dis alles uit local content. Oe, so jy's 'n influencer. Oh, as jy so sê. Verbrand die slagoffer en haar webseil. Ons gaan begin. Bly kalm. Maar julle twee gaan anders twee dronk vir swywe. Ek dink vanoggend se affaire het ons laat 'n blank slaat, meneer, so julle twee wil speurders word, maar julle skrik vir 'n bietjie tomatiesous. Julle laat my se voel. Geen petery met die bewysstukke nie. As hierdie slapgathouding nie nou stop nie, dan maak ek hierdie hele instansie toe. En wat gaan julle dan doen? Dink julle ek doen hierdie vir my gesondheid? Ek dink ons het ons les geleer, meneer. Legransie? Is dit Loot Legransie? Dis mos wat ek gesê het. Wil jy nie weet wie dit is wat praat nie? Ek weet wie dit is wat praat. Ah, Loot. Die speurder wat alles altyd weet. En sal enige manier ook jou kan help, Lulu. Val. As ek nog steeds in my ou ponnetjie was, nie? Dan sal ek nou persoonlik by jou draai kom maak het. Lulu, kom tot die punt. Ek sit hier met 'n berg dossiere. Dit lyk of hier laas nag by Shooters ingebreek is. Het iemand seer gekry? Kalmeer, Loot. Ek het vroeg reeds die kaarte gelees en dit lyk nie of enige iemand se lewe in gevaar is nie. Wel, ten minste, jou bloem. Loot? Garantie, hallo. Danie is alweer weg. Ja, ek stuur die opsporingseenheid. Ons soek vir Danie en vat hom huis toe. Dis is die 10de keer hierdie week, meneer. Jy bly nie weer die hele dag weg nie. Waarheen gaan meneer nou? Sit of trap?
Môre oom. Ek hoor daar's ingebreek in die plek. Ag, was dit maar net so 'n bietjie geparty oom in die middel van die week. Dit was my verjaarsdag. Ons het shooter ek weet wanneer jy verjaar. Regte? Hoeveel het jy gedrink? Ek kan nie onthou nie. Verdomp, man, ek het nog nooit so baie gedrink dat ek nie weet hoeveel ek gedrink het nie. Raak oom net so 'n bietjie upset. Jy syp die plek se hele profiet uit. Oké, okay, dit was nie my bedoeling gewees nie. Dit was ook nie jou pa se bedoeling om die plek na bankrotskap te stuur nie. Ag, sê die een wat geretrench is. Okay, jokes. Ons is 50-50 in hierdie besigheid. Alle ernstig. So vat oom nou vir my hierdie. Dan maak oom daai 50 skoon en dan maak ek nou hierdie 50 skoon. Okay. Julle ligraansie man, is ook al by ewe dwars. Bietjie help? Jy weet dit is ons jou skuld. Hoe is dit my skuld? Want jy het te vinnig gery. As jy een keer net van die flippen foon afdou en op 'n vlak moet. Ek het nie gevlak nie. Ek het net gesê dit sal terugkom. My arm. Asseblief. Nou eers. Waar was jy die hele dag? Ons het vir Dani huis toe gevat, meneer. Hy was heeltemal verwar. Waar het jy lank toe gekry? Nie ver van hier nie. Maar ons het eers die hele dorp plat gery natuurlik. En ja, jy gaan seker nou 'n eis insit vir injury on duty. Ai nee, meneer. Die belangrikste is ons het vir Dani gekry. Reël 1. Bly kalm. Ja. En dit is natuurlik nou die geluk by die ongeluk. Wat's dit? En julle observeer. Beskou dit as 'n opleiding. Môre sit ek julle deur 'n toets en ek wil nie hê dat julle my weer moet teleurstel nie. Is dit? Wat is jou naam? Notas meneer. Nee, jy nie man, meneer hier onder die sak. Wat is jou naam? Wat? Ek kan nie hoor nie. Wat is jou naam? Hoor ek voor nie. Hoor ek daar nie. Dit is 2 van 1 vir ja, meneer. Ja, nie meer. Inkom. Bring die poligraaf emmer ons. Kyk of die man die waarheid praat. Doop hom. Ek kan nie, meneer, my arm. Doop hom. Nou. Trek die sak van sy kop af. Ek kan nie, meneer, my arm. Trek die verdomme sak van sy kop af. Dis op sy kop as moet dit. Okay.
No way. So, wat het Dani het julle huis toegevat? Nou vat julle hierdie Dani huis toe en maak seker dat hy nooit weer wegloop nie. Sorry, Dani. Penny, for your thoughts. Ah, is die foute nie? Dis jy wat die kaarte sê nie? Ek glo nie in daai goed nie. Nee, ek weet. Maar die kaarte sê, jy is in groot moeilikheid. Wat 'n moeilikheid? Nee, die sal ek nou nie weet nie. Vra jou kaarte? Oh, nee. Dit kan ons nie doen as jy saam speel. Doptyd. Dit? Ek gaan verloot wel. Oh nee, ek los dit as ek die tekser uitsoort. Wat sê jy? Garantie? Hallo Loot, hier is probleme by Shooter. Kijk weer. Shooter drink te veel. Nee, ek is ernstig, Loot. Iemand het nou net 'n glasbottel deur die venster gegooi. Het julle iemand gesien? Nee, nee, maar ons... Het julle 'n voertuig gesien? Nee, maar... Waar Shooter? Ek dink hy straat af. Wie beman die kroeg? Wel, ek is nog hier. Wag, is iets. Op my bottel. Is 'n boodskap. Wat sê dit? Sien julle vanaand. Ek het 'n plan. Wat het jy in gedagte? Vra jou kaarte. Lys moet dink ons is idiots. Ek kan nie gelyk te baie likes kry nie. Wat? Ek praat van die interrogasie. Yes, yes! Nog 2 followers. Laat ek sien, gee. Oh wow, net jy 25. Big deal. Ach man, allemaal love it. Okay. Well. Nie so. Sit. Ons ontmoet vanavond 7:00 in Shoot. Wie verjaar? Dit is nie 'n tol nie. Ons doen surveillance. Julle daag incognito op. 1 vir 1. Imke, jy chat slankie manne op. Kry ID-nommers, adresse, selfoonnommers, bloedgroepe, die tipe van ding. So beteken dit ek moet optres? Is opleiding. Jy maak ek alweer 'n moerse opoffering en jy gooi 'n tantrum. Sê dit nie so bedoel nie, meneer. Ons is baie dankbaar vir die geleentheid. Jy neem foto's van almal, soos hulle opdag. Ongemerk, natuurlik. Kan ek jy liewers vlog nie, meneer? Dis werkstyd. Speel met jouself by die huis. Kan meneer. En wat gaan meneer doen? Ek gaan julle dophou. So ons gaan geëvalueer word. Nee. Verspik en boontjies. Sorg dat julle 7:00 aan diens is. Incognito. Reg so, meneer. Hoi almal, skus, ek is nog in die kantoor. Ou koffie. Hoor
Ons is op 'n secret mission vanaand. Mag natuurlik niks sê daaroor nie. Very, very hush hush. Maar wat ek wel mag share, is die is my kans om 'n sloppy vriendin 'n makeover te gee. Yes, excited. Kan nie wag nie. Hey. Dis nie net om te vlog nie, ons gaan regmaak. Kom. Hey, Jennifer, you got a scoop. Wie is hierdie sloppy vriendin anyway? Doch ek sê is hastig. Kom, kom, kom. Drink ons. Geen my wat blondie drink, maar maak het 'n double. Lekker ten! Doe whisky op die klippe. Oelala, doodse na my hart. Watch out, sweetheart. Ek martel jou vinnig vir jou nommer. Sien nodig, wat teken. Money for my friend, senior. What? Hi, Amo. Say cheese. Lekker. Yes. How's it? Livingston. Kom jy gereeld hierheen of is dit u eerste keer? Skies. Sorry. Sorry. Hi, dankie. Yes. Dis reg. Dankie. Dankie. Wat drink jy? Biertjie. Ja, deze foto. Wat is hij? Wauw. Kijk, blijf maar om. Zie je een foto? Wat is hij? Mooi, dope, dope. Hi, kan ik alsjeblieft de tequila krijgen? Dank je. Hey, om. Ek's 'n model scout. Is dis werk vir 'n tydskrif? Ja. Ja, ek is die hooffotograaf van die kerkblad. Werkliks. Ja. Okay. Cool. Wow, wow. Okay. Yes. Ja. Ja, so vir die kind. Gooi die haar. Gooi die haar. Dis dit. Okay. Thank you. Bye. Bye. Ik heb een vijand. Ik heb een vijand. Ik heb een vijand. Ik heb een vijand.
Gee whiz. Daar is regte polis. Al wat ek gedoen het is ek het foto's geneem. Die goeie foto's gekry. Meneer, daar was 'n man hier gewees by die bar met 'n wit pruikie en sonbrille. Hy lyk moes 'n verdagte wat gewys het. No way. Ons kan môre daarna kyk. Luxemai. Kyk hoe lyk jy. Lekker die ouens opgechat. Ja, dit was werk. Hierdie ouens het weer kloeg wat het aangaan, hè? Ek ook nie. Het julle 'n costume party gehad? Shooter. Wat sê dan bo? Sit 'n sekuriteitskamera. Daai is 'n surveillance system, man. Lekker. Tuurlijk, ek het dit self instel. En was hy aangeskakel vanaand? Hy is aan 24/7. Hoekom vra hom? Ek het gedink dit sou sommer lekker wees om 'n bietjie na video materiaal van die partytjie te kyk. Het jy nie klomp video's geneem nie? Ag, kom nou, Shooter, gee vir jou oom die video. Ooh. Ek sal dit sommer gou kry. Dankie vir die partytjie, meneer. Wat is dit regtig gaan met ons? Jep. Mas. Cheers almal. Bye. Bye. Ons maak dan weer so. Mooi kyk na jouself sien. Ek is slaap hoor.